Goedendag en welkom. Mijn naam is William Tezeel en ik ben een tekstjournalist. Nou, ons is allemaal redelijk bewust van die debat rondom Afrikaans en niet meer op de Universiteit van Stellenbosch. En ook met die nieuwkomende gebeuren. Maar bijna van die mensen zijn van mening dat ons meer of net stemmen hoort van die buitenkant en niet raar wat aangaan aan die binnenkant. Ons hoort niet echt bijna van die mensen zelf niet. En daarom proberen we ons dus om vandaag die meningen van studenten te horen te laten brengen en te horen wat zelf het geval is op te brengen. Daarop Stellenbosch. En vandaag samen met mij is Frederik van Dijk van Studentenplein en dan ook Action Titan van die studentenorganisatie van Stellenbosch. Ik ga beginnen met jou, Frederik. Studentenplein, wat is Studentenplein? Wat je dat aan de te brengen? So ja, dankie William. Kan jy my hoor? Ek wil net seker maak. OK, goed, dankie. Goed, so Studentenplein is omtrent in die begin van verlede jaar gestig, kort voor die coronavirus pandemie. En ons is gestig deur 'n groep direkteure, wat nou die, mense wat nou direkteure van die organisasie is, wat gevoel het dat dit is nodig en daar is 'n behoefte om archief wil ek amper sê te skep waar ons Afrikaanse leermateriaal kan stoor en dit op daai manier dan nou en dit is ons tweede bestaansrede toeganklik maak vir jou Afrikaans studerende student juis omdat ons gevoel het dat die Afrikaanse aanbod aan die universiteit Stellenbosch tans veel te wense oor het en dat daar dalk nie behoorlike toegang tot die Afrikaanse aanbod is nie en ons waarde aanbod, as ek dit dan nou so kan stel, is basies om leermateriaal in Afrikaans gereedelik op 'n digitale platform bekend te stel. En dis nou ook soos ons webblad wat ons tot dusver ontwikkel het, waar jy notas en leermateriaal in Afrikaans kan oplaai en deel met jou portier, as ek dit so kan stel. En op daai manier kan jy ook dan nou gaan evalueer hoe goed daai leermateriaal is en dan is daar ook 'n insentiewe stelsel om mense op daai manier aan te moedig om toch in Afrikaans te studeer. En ja, ek dink die laaste ding wat ek kan byvoeg is, ons het ook dan nou, nadat ons sekere klagtes van lede af ontvang het met betrekking tot slegs Engelse benadering, wat in sekere koshuisgemeenskappe gevolg is, het ons dan nou op 'n redelik onwillige wyse betrokke geraak by 'n meer aktivistiese benadering om te sê, luister, maar ons moet seker maak dat taalregte so gelykwaardig as wat het behoort te wees geskiet. So ja, de studentenplein. Ja, ek ben nie so gepraat van taalregte in Engels. Jylle het op die tydstip met jylle kleid vir Engels by die Universiteit Stellenbosch. Vertel ons 'n bietjie van die organisatie Open Stellenbosch en hoe kom jylle tot die instelling? William, ek het nou gehoor aan die einde van die vraag, maar daar is 'n bietjie van 'n probleem in die klank. Ek kan jou nie so duidelik hoor nie. Maar ek kan voortgaan om te praat oor Open Stellenbosch. Sorry, die historiese en politieke beweging agter of die fondasie van Open Stellenbosch is natuurlik 2015 toe meeste universiteite in die land geaffekteer was deur die beperkinge wat geplaas was op transformasie. Hier kan 'n mens natuurlik dink aan Rhodes was Fall by UCT wat direkte impak gehad het op ons verstaan van transformasie op Stellenbosch en die vertraagheid sal mens kan sê van transformasie. So dis onlosmaaklik deel van die zeitgeist van 2015 en die poging was toe op daai 2015 en 16 was daar 'n poging aangewend om te fokus op die partikulêre ervarings, beleefde ervarings van studente wie voel dat hulle uitgesluit word van Stellenbosch Universiteit of Universiteit Stellenbosch en ook hoe die institusionele kultuur van die universiteit teen baie mense diskrimineer en dus dit gaan natuurlik breër as net die taal. Dit gaan oor hoe ons raskonfigurasies uitspeel in die universiteit, hoe gender uitgespeel word, hoe seksuele oriëntasie en dies meer, so dat die fundamentele punt van Open Stellenbosch op die rede vir ons ontstaan is, dat ons fokus wou
wou plaas op die feit dat die universiteitskultuur mense uitsluit en dat hierdie uitsluiting gebaseer is op die historiese ontwikkeling wat plaasgevind het op Stellenbosch, maar ook impak gehad het in die samelewing. Nou kom ons praat oor die 2014 taalbeleid. Het dit julle gehelp om julle missie te dryf teenoor hierdie tipe institutionele probleme wat julle as problematies gevind het? Ja, ek dink dis altyd interessant om hierdie gesprek want wanneer die 2014 taalbeleid was goedgekeur in 2014 toe die jaar daarna 2015 toe kom op Stellenbosch na vore en ons sê toe, maar dinge is nie okay nie, dinge is nie alright nie, ons moet hierdie goed aanspreek. En die beleid van 2014 bevoorreg natuurlik Afrikaans, en daardeur is student nadeel. En hierdie beleid het ook nie tred gehou, sou ons sê, van die ontwikkelinge wat plaasgevind het in beide akademiese sirkels, as ook die werksplek nie. Ons sien meer en meer dat Engels die voertaal word in die akademie, as ook in die werksplek. So ons was op daai punt en nog altyd van mening dat die gebruik van Engels die ruimte sou skep vir studente om hulself voor te berei vir die werksplek. En verder spreek die taalbeleid natuurlik tot meer as net pedagogie en epistemologie. Dat het in diepste te maak met hoe ons studente en werknemers die universiteit ervaar en tot dan op daai punt 2014 was Afrikaans gebruik om sekere studente, om sekere groepe en mense uit te sluit. So dit is ons denke oor die 2014 beleid. Ek gaan nou na jou toekom terug. Ek wil vra, op Stellenbosch, is julle 'n anti-Afrikaanse beweging? Nee, glad nie. Ek dink wat dalk, en dit sal dalk later in die vraag uitkom, wat dalk ons keuse om Engels te gebruik as lingua franca as voertaal, is nie omdat ons gekant is teen Afrikaans, want baie van die lede baie van die persone wie op Stellenbosch ondersteun het 2015-16 en tot nou toe, is Afrikaans. Ek myself inkluis. So ons is nie anti-Afrikaans, ons is anti-diskriminasie. Frederik, die 2014 taalbeleid, het jy probleem daarmee gevind? En wat het jy dalk 'n respons op dit wat ek net gesê? Ja, kyk, die 2014 taalbeleid was, en dit word dikwels word daar geglo, of daar is die konvensionele kennis, dat diegene wat alternatiewe, en soos ons byvoorbeeld by Adam Tas destyds en nou vandag by Studentenplein, 'n benadering probeer volg het waar ons vir Afrikaans by die Universiteit Stellenbosch nou spesifiek 'n meer prominente volhoubare posisie probeer beoog het. Daar word dikwels geglo dat daardie bewegings konservatief was in die sin daarvan dat hulle die 2014 beleid waar Afrikaans half die senior partner was, as ek dit so kan stel, dat mense dit goedgekeur het, dat mense dit weet probeer behou het. En ek dink dat die rede hoekom daai mite ontstaan het, is omdat die hofsaake wat gevolg het gedikwels gevra vir die remedie wat betekende dat die ou 2014 beleid as 'n soort van tussentydse beleid moes bly staan, omdat die 2016 beleid dan nou in gedrang was of in die howe aangevat is. So daar word dikwels geglo dat talle bewegings nou die 2014 beleid wou behou het, maar dit is nie so nie. Die 2014 beleid is 'n beleid wat agter sy tyd was. Dit het nie tyd gehou met hoe studente getalle verander het in terme van die hoeveelheid Afrikaans sprekende en Afrikaans studerende studente teenoor die hoeveelheid nie Afrikaans sprekende en nie Afrikaans studerende studente. So in daai opsig is dit heeltemal so dat die 2014 beleid sou vir niemand enigsins iets gebied het nie. Wat mens eerder probeer beoog het en wat ons destyds in Adam Tas beoog het en wat talle ander partye gelyke kansse ook beoog het, is 'n stroom waar daar gelykwaardigheid is in Afrikaans en Engels, ten minste by die Universiteit Stellenbosch hoef te weet, waar ons probeer om enerzijds die waarde van Engels as 'n taal wat in die huidige akademiese en kommersiële moment belangrik is, probeer balanseer met die rol van Afrikaans as 'n taal van die gemeenskap en ook 'n gesoute akademiese
en gemeenskapsbate in Suid-Afrika. So ja, die 2014 beleid bied nie daai balans nie, en ons sou ook nie sê ons probeer enigszins in, teruggaan na die 2014 taalbeleid toe nie. Ons wil jou nie. William. Ashwin, soos ek kan verstaan, was die 2014 taalbeleid 50% Afrikaans en 50% Engels. Maar as mens bijvoorbeeld kyk na die stories wat julle opgeneem het van studente, was dit in hierdie geval nie, wat was dit geval? William, kan jy net weer die laaste gedeelte van jou vraag antwoord na die opname? So met die opname, het baie studente na vore gekom met die opnames wat julle gedoen het, dat dit nie 'n 50-50% geval is nie. So wat was die geval? O, dankie. Ek dink daar was die implementering van die taalbeleid was dalk die probleem op daai punt in 2014-15, dat daar nie tred gehou was van hoe dit uitspeel in die werklikheid nie. En dat daar ook nie, sou ek sê, daar was nie good cost checks and balances in plek om seker te maak dat die taalbeleid werklik uitspeel soos dit beoog was nie. Want op daai punt was die realiteit dat Afrikaans dat Afrikaans die voorreg geniet en dat daar dan nou vertalingsdienste beskikbaar gestel sou word vir die studente wie nie Afrikaans is nie. En baie kere was daar die vertaaldienste gedoen, of meeste kere gedoen deur persone wie nie in daardie dissipline was nie. Byvoorbeeld in my eie fakulteit teologie op daai punt was die vertaaldienste gedoen deur mense wie taal bestudeer het. En hulle kon nie die konsepte van teologie, kon hulle nie goed vertaal en interpreteer nie. En dit het daartoe gelei dat studente dat they fell through the cracks, en dat het 'n impak gehad op hulle jare van studies, hulle vordering, maar ook, en dis wat ons dalk vergeet, dat het ook 'n impak gehad het op hoe studente Stellenbosch ervaar, hoe hulle die universiteitskampus navigeer, en daardie beleefde ervaring dank ek het die dokumentêre luister goed artikuleer om te sê dat studente ervaar hierdie plek as uitsluitlik, dat hulle nie thuis voel nie, en dat hulle nie juist selfs in die klaskamer 'n thuis te vind nie. Goed, ek gaan nou na jou, ek sê dat ek vind dit nou 'n interessante opmerking gemaak. Het julle nou druk op die universiteit geplaas en direk gelei tot die 2016 taalbeleid met die aanvaarding van hierdie taalbeleid? Wat was julle So op daai punt was ons juist tevrede oor die vordering wat gemaak was op Stellenbosch, om te sien hoe Engels nou gebruik word as tussenganger om seker te maak. Ek dink een van die goed wat ons dalk vergeet in gesprek baie kere is, wanneer ons praat van Engels en Afrikaans, as ons hierdie diskurs bevorder, dan daardeur by implikasie skenk ons juist aandag op die feit dat ons praat van persone wie Xhosa, Zulu, Sotho, Pedi, ons dra nie hulle in die gesprek by nie. Hulle dra nie, hulle maak nie bydra nie. En ek dink tog dat wanneer ons praat van die 2016 besluit en die keuse van op Stellenbosch om te sê dat Engels as lingua franca moet dien, was juis om te sê, hier is persone op campus wie nie hy sal Engels is nie, maar wie tog bemagtig is om Engels te praat, en juis vanweer die feit dat hulle die moed by mekaar skrap om dit te doen, kan ons ook, ons Afrikaans sprekendes ook dit doen, om seker te maak dat niemand dis geteend gediskrimineer word en dat niemand benadeel word nie. So op daai punt was ons juist tevrede met die feit dat daar 'n poging aangewend was om vordering te maak, om seker te maak dat inklusiwiteit gehuisves word
En meer nog, besef ons ook als op een Stellenbosch dat die 2016 taalbeleid niet perfect was. Nie. Integendeel, ons sal die eerste wees om te erken dat daar foute is of dat daar een plek vir ruimte is vir verbetering, maar dat is toch een poging wat tot die groter transformatieproject bijdra. En hierdie glo ons ook een erkenning dat IS' aspiratie van meertaligheid dier 2016 taalbeleid gekoeik word en dit, denk ons, is hoogst geprys. Frederik, we hebben gepraat van die 2016 taalbeleid, denk jy dat dit is een taalbeleid wat werkelijk waar volhoudbaar is en dat het werkelijk waar beter as die 2014 taalbeleid was, ook in termen van wat hy nog genoem het, by die 2014 taalbeleid waar bijvoorbeeld nie Afrikaans sprekende studente moeilikheid gehad met tolkdienste en sovoort. Maar is dit dan nou nie met een ripple effect wat nou ook gebeur met die 2016 taalbeleid? Nie? Goed, so ons probleem met die 2016 taalbeleid van studentenplein se kant af en wat ook die talle ander belanghebbers dan daar uitgesprek is, is legio. Die eerste een is die hoeveelheid ontsnappingsklausules wat bestaan in die 2016 taalbeleid. Daarmee bedoel ek klausules wat het baie makkelijk maak vir doseerpersoneel en fakulteite en van en ander universiteitsinstellings om op baie subtiele wyse dikwels weg te doen met die Afrikaanse aanbod en dan dikwels die blaam op die studente te plaas en te sê, maar luister, die studente soek sê nou maar nie Afrikaans nie, of hulle stel nie belang in die Afrikaanse aanbod nie, of hoe ook al. So, jy weet, daar is ons eerste probleem, en ek sal dit nou verder aanspreek. Ons ander gevoel is, en ek dink die tolking kwestie en die taal van op, en van die voertaal in die klasse is een deel van die gesprek. Ek dink een groot deel van die gesprek wat ons ook mis is, ook die gevolge van 'n dominante taal vir 'n meertalige omgewing in die kampuslewe self, waar een taal byvoorbeeld die verantwoordelikheid gegee word om 'n lingua franca te wees, is daar 'n geweldige magswanbalans en mens moet half meganismes inbou om dit te probeer bestuur. En daarby ook, wat is die gevolge van 'n dominante taal in die geval van Engels, nou in Stellenbosch se geval, of Suid-Afrika en die wêreld, die westerse wêreld daar tot 'n mate, vir navorsing en vir kennisskepping en vir in daai opsig vir epistemologiese vordering in verskeie kulturele kontekste. So jy weet, daai is die bevraag wat ons ook mee worstel. En ons dink die 2016 taalbeleid skep in daai opsig nie genoeg beskerming vir 'n meertalige omgewing om te kan floreer in navorsingsvelde, in die studentelewe en natuurlik wat voorgraadse taal van onderrig in die klasse bied nie. Juist omdat deur Engels so 'n verstek posisie te gee, verstewig jy Engels reeds bestaande oorheersende teenwoordigheid. En in daai opsig is daar 'n subtiliteit aan gekoppel dat Engels beskou word as meerderwaardig, dat Engels beskou word as 'n norm, dat Engels beskou word en Engelsheid, dikwels wit Engelsheid, beskou word as 'n tipe hegemoniese standaard waarby die res van ons dan maar eenvoudig net moet inpas en moet aanvaar. En dit is vir ons van 'n soort van holistiese perspektief af en van 'n bikoïstiese perspektief af is dit 'n probleem. Want daar word juist gevaar, kom ons bou en soek vir meganismes wat 'n veeltalige dog inklusiewe omgewing kan aanmoedig. En een van die belangrikste kenmerke van so 'n omgewing is dat ons oorheersing of domination, as mens dit nou op Engels wil noem, probeer uit die weg ruim so ver dit moontlik is. So ek dink as mens dit kan opsom wat ons probleem met die taalbeleid is dit skep nie genoegsaam 'n middelweg tussen aan die een kant 'n taalapartheid situasie waar almal net opgebreek word in hulle eie taalgroepies nie en aan die ander kant 'n taaldominerende omgewing waar een taal voorgehou word as die soort van hegemoniese norm of verstek opsie nie. So ons uitdaging, en ek dink dit is die uitdaging van al die belanghebbers wat by die taaldebat betrokke is om daai goue middeweg te probeer uithammer in beleid en in praktyk. En ek dink ons, as ek nou kan afsluit op daai punt, ons het gesien wat die gevolge hiervan is, van die 2016 taalbeleid. Ek het getalle ontvang
wat mens nou nie meer beskikbaar kan nie, omdat die universiteit nie meer hulle jaarlikse feiteboek publiseer, wat hulle sê dat in 1994 gepubliseer het nie, maar ek het dan nog tot onlangse getalle wat ek by kontakte van die universiteit ontvang het, wat basies aandui hoe sê dat die 2016 taalbeleid, is daar 'n groot val in die hoeveelheid studente, of 'n skielike val in die hoeveelheid studente, Afrikaanssprekende studente, wat hul 'n taal van onderrig, of die taal wat hulle verkies om in onderrig te word as Afrikaans aandui. So aan die een kant kan my seker sê, dit het te doen met die feit dat Engels so dominerend is in 'n nationale en 'n internationale opzet, dat het mense, jy weet nie regtig 'n keuse gee nie, en mense voel al hoe jy kan iewers kom in een hyperkapitalistische wereld is om in Engels te studeer, maar aan die andere kant dui dit ook op een beleid wat nie enigszins Afrikaanse studies incentiviseer nie, en dit enigszins gewild maak of aanmoedig om in meer as een taal te studeer nie. Petra het nou genoem van met die dalende getalle van Afrikaans sprekende studente. Maar een van julle lede het onlangs genoem dat die 2016 taalbeleid eintlik meer ook deure oopgemaak het vir meer hoe histories benadeelde studente. Is dit wel die geval? En wil jy graag wat sê op dit wat jy dit genoem? Ja, ek dink dit is beslis die geval. Ons moet toch eerlijk wees, ons lewe in 'n ander wêreld wat ons leven nie in die wereld, of leven nie in Suid-Afrika van 2014-15 nie. Suid-Afrika het verander, en ek dink die 2016 beleid en die nuwe 2021 beleid probeer tred hou van daardie veranderinge. Ek dink toch, daar is 'n rede hoekom studente kies en gekies het, om veel eerder hulle studies in Engels wil doen. Dalk van weer die feit dat die werkstuk veel meer en meer Engels word. Jy moet hard soek om nog werksplekke te vind wie dominant Afrikaans te wees in Suid-Afrika, waartoe die land op pad is. Ek dink in my veld is seker een van die min veld waar jy nog Afrikaans kan studeer en nog 'n werk kan kry in Afrikaans. So ek dink daardie afname is juist van weer studente, is juist van weer die verder studente gekyk het wat die toekoms van die land inhou, wat hul eie toekoms inhou, en ook om seker te maak dat hulle daarom op 'n internationale vlak ook kompeteren kan wees met ander persone. En dan wil ek toch sê, een ding wat Frederik nou uitgelig het, was hoe Engels, en ek deel redelik dieselfde sentiment, dat ons moet toch daarteen waak dat Engels die dominante taal word, wat dan nou alle tale silence. Daarteen waak, moet ons waak. Maar ek dink toch die sy uitspraak of sy bredenering, dit verloor fokus van die feit dat ons soeke na Engels juist van weer die feit is dat daar is historical conditions that give rise to the call for English. So juist omdat studente tans uitgesluit word of voorheen uitgesluit word was deur Afrikaans, versoek ons nou die gebruik van Engels om seker te maak dat meer en meer studente toegang het tot Stellenbosch, maar ook dat meer en meer studente hul studies met sukses kan voltooi. En dit natuurlik, soos ek vroeër gesê het, dit het 'n impak op nie net wat ons studies sien, maar ook ons ervaring van die universiteit. Goed, Frits, ek het ook genoem van oorheersing van Engels, wat in ons debat nie net op campus self nie, in termen van die taalbeleid, en hoe dit meertaligheid, hierdie meertalige ruimtes, noem dat het daar gaan geskied. Bring my toe die onlangse gebeure waar studente gesê was dat hulle nie Afrikaans mag praat op koshuise nie. Eshon, ek wil graag vir jou begin. Dink jy dit is problematies, en dink jy dat dit wel die geval is en dat dit aangespreek moet word? Ek dink
onlangs het, was het op Stellenbosch aan een van die Afrikaanse koerante alle vrae beantwoord en gesê dis ons standpunt met betrekking hieroor met betrekking tot hierdie geval gebeurtenis en dit wil voorkom dat die gebeurte gebruik word deur konservatiewe groepe om die vordering en vooruitgang van inklusiwiteit by IS op IS te ontspoor. So ek wil nie te veel hier op hamer nie. Ek dink hierdie is maar een geval of dit nou gebeur het of nie. Dis maar een geval wat te veel aandag in die pers geniet. En verder interesseer dit ons wat aandag in die pers geniet. As hierdie geval wel gebeur het of hierdie aangeleentheid is dit interessant want in 2017-18 toe daar 'n noodkreet was van studente op Stellenbosch om fokus te plaas op gendergebaseerde geweld. Toe gaan dit nie hierdie soort dis skrikkelik interessant wat in die Afrikaanse media maar ook Suid-Afrikaanse pers aandag geniet en waarop gefokus word. Ek dink regtig dat hierdie aangeleentheid en die fokus hierop is 'n wyse om ons te ontspoor van die eintlike gesprekke wat ons moet hê op kampus. Jou reaksie op Frederik? Ja, ek dink eerstens dit is vir my geweldig ironies dat 'n beweging soos Open Stellenbosch en ek dink enige ander eerlike rolspeler by hierdie debat wat gebou is op 'n filosofie dat mens die beleefde ervarings wat mense aan die samelewing probeer kommunikeer moet ernstig opneem en nie sommer net moet afskiet nie. In die twyfel trek net soos die universiteit gedoen het en deur te sê maar jy weet hierdie ding is word groter opgeblaas as wat dit werklik is. Dit is eerder 'n geval van die media wat selektief rapporteer en op daai manier half 'n red herring skep soos hulle sê of 'n strooiman skep wat aangeval moet word. En ek dink ons gaan nie met mekaar geonderhandel en regtig gepraat kan kry as ons nie begin aanvaar dat hierdie universiteit vir baie meer mense as net Open Stellenbosch se volgelinge moontlik 'n sekere onwelkome ruimte skep nie. En as dit 'n geval is waar skos is leiers vanweë 'n stelsel wat dit wat die taal die toepassing van 'n meertalige taalbeleid ignoreer, juis omdat hulle nie omdat die studente nie opgelei word oor hoe om 'n meertalige omgewing behoorlik te navigeer nie. Dan homself aanmatig om vir ander studente te sê luister, ons praat net Engels hier. Dan sit ons nou mos presies juis met 'n probleem waar mense se geleefde ervarings een is van waar Engels vir hulle 'n onwelkome ruimte skep waar daar vir hulle gesê word luister, maar julle moet nou deel wees van die dominante taal in die norm en jy weet Engels is die norm en ons moet daarby aanpas en dit is vir ons 'n probleem. Dit maak nie saak met watter intensie dit gestel word nie. En ek dink dit is belangrik dat ons moet identifiseer dat onderdrukking is nie noodwendig altyd opsetlik nie. Onderdrukking is dikwels iets wat kom vanweë sistemiese regverdigings en sistemiese goed wat ingebou word. So ek dink ons moet versigtig wees om net hierdie goed af te skiet en sê ja, maar kyk wat geniet aandag in die media en wat nie. Ons het klinkklare bewyse ontvang en getuienis ontvang van die studente wat dieselfde vorm van slegs Engelse diktate van hulle al hulle kosesleiers en HKs ontvang het. En ek dink nie ons moet dan skielik op die agtervoet wees en dan jy weet 'n victim blaming posisie inneem of begin sê dat weet jy wat jy met mense gaslight en sê luister jy sien en ervaar goed wat nie eintlik werklik daar is nie. Want dan sit ons in presies dieselfde stoel as waarin ons gesit het toe daar wit bevoorregte studente in 2015-16 dikwels vir jou Fiesmas vol en Open Stellenbosch protesteerders gesê het nee, julle sien goed wat nie bestaan nie. En jy sien daai etiek moet ons moet daai etiek aanleer om mekaar se stories na te luister. En as ons 'n geval gaan hê waar mense se beleefde ervaring rondom die afdwing van Engels half afgeskiet gaan word en gesê word nee, dit word misbruik deur konservatiewe groepe, wat ook al dit mag beteken, dan gaan ons sukkel om met mekaar reguit gesprek te voer. Ek van jy wil iets daarop sê? Ja, dankie Frederik. Jy maak 'n belangrike punt. Ek is dankbaar dat jy so beraam. Ek dink dit is dalk die moeilikheid of dit is dalk die versoeking in hierdie geval wanneer ons hierdie tipe kwessies aanspreek om for lack of a better term to villainize each other. En ek
ek is dankbaar dat jy dit so beraam, en ek dink tog, ek sou veel meer belang stel om 'n gesprek te voer oor hoe gaan ons te werke om 'n meertalige fakulteit, 'n meertalige campus te huisves. Dit is 'n gesprek waartoe ek wil bydra, maar tog dink ek, en ek dink, maar hier is my punt, ek dink tog dat die Afrikaanse pers nie juist vir ons in staat sou stel om so 'n ding te doen nie. Juist omdat die Afrikaanse pers 'n gewoonte het om, en dit is my ervaring, ek onthou, dit is my ervaring en ook my observasie van die Afrikaanse pers, omdat dit het een gewoonte het om twee kante teen mekaar af te speel. So, ek meen, in hierdie geval sou ek veel meer sê, kom ons werk dan saam om die begeleiding te bied vir studenten en studentenleiers, om te sê, dis hoe ons te werke gaan om meertaligheid op campus te huisves. Maar tans, dink ek nie, daar word genoeg aandag gegee aan die prosedures in plek op campus nie. So ek stem saam met jou, ek dink toch dat hier juist die punt is waar ons mekaar saam kan neem om meertaligheid te bevorder. Ashwin, ek wil nou ook kom tot by so 'n paar weke terug en het die Dagnetwerk protesaksie geloods teen die universiteit om te sê, maar luister hier, julle sluit brein Afrikaans sprekende studente uit. En ons weet ook dat brein studente was voorheen deel van die en is natuurlik deel van die historiese benadeelde mense van Suid-Afrika. En julle het openlik gesê dat dit word geleid deur konservatiewe groepe. En dit is ook belangrik om dan te noem dat dat netwerk eintlik 'n organisasie is wat voorheen historiese benadeelde brein Afrikaans sprekende mense. So ek wil graag hoor hoekom julle hierdie siening het en natuurlik ook in sommer in dieselfde kan jy ook vir my sê wat julle siening is oor politieke partye wat vir die debat betrokke raak. Ek dink nee, jy kan maar gaan as wel is reg. Okay, dankie. Ek dink een van die goeie vrae, een van die belangrike vrae wat ek gehad het, persoonlik, en ook baie van die lede van Open Stellenbosch, die studenten alumni, is juist wie Daknetwerk verteenwoordig. Met wie het al in verbinding getree om namens persone te praat. Daardie afwesigheid sien ek raak, dat ek het geweet van die protesaksie totdat hy Vrydag aangebreek het nie. So met wie was al in kontak en by wie was die mandaat ontvang dat hulle namens persone soos ek kan praat. Iemand wat in Eerste Rivier groot geword het in Afrikaans. Wie hulle maatstok weet. So wie die mandaat gegee, is die eerste vraag wat ons het. Die tweede ding is ook, dat Open Stellenbosch van mening is dat Daknetwerk nou nie juist die visie en waardes van die grondwet bevorder nie. Vooral na die 2019 grondwetlike konstitusionele hof se uitspraak. En dis veral die geval gegewe, wel, die uitspraak oor die taal. So ons vraag is wie het die mandaat gegee dat Daknetwerk persone soos ons ek kan verteenwoordig. En daar was nog die vraag oor kan ek voortgaan of skep ons nou ruimte vir Frederik? Stel ek voortgaan. Okay. Die realiteit met betrekking tot die vraag oor politieke partye se betrokkenheid in die taaldebat. Ons leef natuurlik in 'n pluralistiese demokrasie. So ons welkom die bydraes van politieke partye en ook politieke formasies van alle kante. Veral omdat IS 'n publieke instelling is. So ons verwelkom dit. Dit gesê, moet ons tog krities wees oor hierdie bydraes van hierdie politieke partye. Ons mag tog nie toelaat dat dat geweld van enige soort bevorder word nie. Hier praat ek nou van beide fisies en retoriese geweld. En ook moet ons die bydraes van hierdie partye moet ons meet teen die grondwetlike waardes van eenheid van vryheid, menswaardigheid en equality, as ook die visie 2040 van die universiteit waar compassion, excellence, accountability,
daar die type waardes moet ons toch dat meet. So, as daar politieke partij is wat nie hier die waardes meet, die, wat nie staande bly wanneer hulle teen hierdie waardes gemeet word, dan moet ons toch sê, ons kan nie hulle bydra aanvaar nie, want ons het 'n visie en ons het 'n transformatiewe rol wat ons in die samelewing speel. Ashwin, voor ek oorslaan na Frederik, jy het ook genoem dat julle nie saamstem met Takner netwerk nie, omdat dit op 'n manier gekant op geen die, die grondwet is. Ek weet ook julle het gesê in julle statement dat hulle wil die universiteit weer 'n Afrikaanse universiteit maak. Ja, dit is, ja, ons het geen aspirasies, ook in Stellenbosch het geen aspirasies om Stellenbosch Afrikaanse universiteit te maak nie. En dit wil voorkom dat Taknetwerk juist geïnspireer word om die universiteit terug te neem na dit wat het dalk bietjie voor terug te neem na dit wat het wel was, Afrikaanse universiteit, wat Afrikaans as middel gebruik om indirect mense uit te sluit. Ons is van mening dat die toekomst van Stellenbosch Universiteit is meertaligheid en het is een cosmopolitan vision, een wat waar die grondwet van die land nie net gehuisves word, maar bevorder. So dit is ons teenkanting teen groepering soos Taknetwerk, dat het conservatief is en dat hulle veel meer skade berokken as wat hulle vooruitgang bevorder. Ons het nou nie iemand van Taknetwerk nie, maar Frederik, jou respons op hierdie protesaksie en dit ook wat ek so nou genoem het. Ja, kyk, ek uit die aard is ek so iets wat angstig om, of onwillig om, jy weet, vir Dak, namens Taknetwerk te bepraat. Ek meen, dit is glad nie my plek nie, en ek dink nie, ek dink dit sal beter wees as die mens dalk iewers in die toekomst een gesprek reël waar Ashwin sê, maar ook dalk met een van hulle verteenwoordigers kan gesels, want ek dink dit sal dalk meer daai ding, meer regstreeks uitpleis as wat ek nou met on proxy probeer praat. Wat ek wel kan sê is, omdat ek die Taknetwerk direksie en hulle oogmerke en hulle langere ken, is dat ek glo in hulle bona fides en ek glo hulle is nie hierdie paai boelie, conservatieve groep, wat eintlik, jy weet, deur iemand beheer word, en alsoeke goed, of dat hulle probeer om terug te gaan, as slegs Afrikaanse universiteit, toe nie, in teendeel, soos ek, hulle missie en visie verstaan, is dat hulle soek juist een omgeving, waar een student nie net in een taal hoef te leer nie, maar dalk in meer as een taal, kan navorsing doen, kan kwalificeer, so dat hy ook, vir, of hy of sy, of hoe ook al, vir Suid-Afrika ook, een bate kan wees, iemand wat in Suid-Afrika in plaaslike kennisskeppings mediums opgelei is, om vir Suid-Afrika ook te kan dien, voordat ons natuurlijk na die westerse kapitalisme self kyk en voel ons moet mense vir oorsee oplei. En dan andersens, ek dink mens kan dit sommer aanspreek nadat ons nabij die einde is, en ek dink daar was, dit was nou nie van op aan die bosse kant af nie, maar daar was dikwels van baie mense se kant af hierdie problematiese benadering of argument dat mense soos die Taknetwerk of die SBA Stichting vir Brein Bemagtiging en sovoort deur een of ander konservatiewe wit groepering beheer word wat die touwtjies trek. En ek het 'n probleem daarmee juist omdat dit breinmense van 'n bepaalde agentskap ontneem. Dit ontsê dat dit sê basis dat breinmense kan nie standpunt inneem nie, hulle kan nie opinies lig in 'n demokrasie nie, hulle moet deur iemand beheer word om sekere standpunte te kan inneem. Dit word so al wegverduidelik op daai manier. En ek dink ons moet vrede maak met die feit dat mense van verskillende politieke en etniese groeperinge en agtergronde baie diverse en selfs onverwagse standpunte gaan inneem in vandag se Suid-Afrika, en dit is gesond so. Dit hoort so, en ek dink ons moet leer om daarmee eerder te in gesprek te tree en ons eie vooroordele in daai opsig uit te daag, eerder as wat ons die posisie inneem waar ons die duivel agter elke bos raak sien. Ek bedoel, as mens op daai manier gaan voortgaan, gaan mens nooit mekaar se bona fides gaan wil aanvaar nie, en op daai manier kan mens ook nie vertroue bou om 'n beter Suid-Afrika te bou nie. Wat die protesoptog van die 9de April self betref, is ek baie positief oor wat gebeur het, omdat dit
vir die eerste keer was, ongeacht wat de mense indruk oor sê nou maar die daknetwerk is, is dit die eerste keer wat ek ervaar het, dat mense van kleur, wat ook Afrikaans is, een sekere openbare standpunt van die aard inneem. Ek weet nie of ek dit al gesien het wat Afrikaans betref nie. En ek is baie positief daaroor, en ek is ook positief oor die feit dat dat groeperinge wat traditioneel Afrikaner groeperinge is, besluit het om, weet jy wat, ons met hierdie, jy weet, ons moet nou terugstaan en vir mense die geleentheid gee om ruimte in die openbare spasie op te neem en om onsself op daai manier in die openbare te plaas en space op te neem. En dit is vir my belangrik. Jy weet, dit is goed dat dit gebeur het, ongeacht wat mense dwendig oor die direksie se standpunte of hoe ook al dink. Ek is nuuskierig om te sien waar dit gaan heen gaan. Ek is nuuskierig om te sien wat die leiers van die daknetwerk en daai hele 9 April beweging vorentoe gaan doen. Ek dink dit kan net verrykend vir die gesprek rondom taal wees. Mits allemaal natuurlik binne die raamwerk van die grondwet weet optree. Maar ek vertrou dat dit so sal wees. Ek dink dit was 'n geweldige positiewe verwikkeling. En jy wil nog iets jy het nog iets gevra, ek vermoed ek of was dit al oor politieke partye? Skus. Ja. Kyk, ek dink mense ek verstaan heeltemal dat ons in Suid-Afrika na 24 jaar plus van demokrasie waar ons is daar hierdie skeptisisme rondom politieke partye omdat politieke partye nie baie goeie trekrekord altyd het in Suid-Afrika nie. Daar's dikwels die indruk dat dit hierdie elite groepe is wat net na hulle eie politieke herverkiesingsbelange omsien en nie eintlik omgee oor wat met die mense op voedselvlak gebeur nie. En dat jy weet daar's hierdie ding dat die politici onthou eers van die kiesers in die paar weke voor die verkiesing. Jy weet daai indrukke bestaan. Maar ek dink ons moet tog waak teen 'n knieskop reaksie dat 'n politieke party altyd verdag is wanneer hulle betrokke wil raak by die openbare diskurs. Ek dink as mens krities en eerlik gaan wees, dan is daar baie gevalle van politieke partye van oor die spektrum wat tog op 'n konstruktiewe wyse by die openbare debat betrokke raak en ek dink ons moet dit verwelkom. Ek dink ons moet ook dit uitbuit as mense in die publiek. Jy weet as 'n politieke party na jou toe kom en sê maar ons kan julle help standpunt inneem, ons het sekere standpunte wat by julle aansluit en so voort. Kan mense dit natuurlik mense kan daai golf ry. Ek bedoel hoekom nie? Hierdie ouens het mag in die samelewing en mense moet dit gebruik sover jy kan. Mense moet jouself net nie so oorgee aan 'n politieke party se doen en late dat hulle jou kan net een goeie dag los en aan jouself oorlaat. So ek dink mense moet altyd daai gesonde afstand hê en mense moet mekaar se bona fides verstaan, maar terselfdertyd dink ek ons moet die politieke partye wel 'n mate van ruimte in ons openbare diskurs gee en weer eens onderhewig aan die bepalinge van die grondwet en wat vereis word in terme van die grondwet. Ashwin, politieke partijen wat betrokken geraak het in die debat vir Afrikaans, maar weet jy van politieke partijen wat ook betrokken is, waarvan ons daar nie weet nie, jy hoef het nie te noem nie, maar wat teen julle beweging, wat sê, luister hier, ons moet meer inklusief op een of benadering? Ek snap, ek kan seker oor jou vraag. Was jou vraag dat weet ek van politieke partye wat teen Open Sanabas is? Nee, wat nou nie te vind is met ons. Wat julle standpunt ondersteun? Wow, jy sê die ding met Open Sanabas is, ons was nog nooit party political vast nie. Ons was al die pad multi-partisan, anti-partisan, so die idee daarachter was nog nooit dat ons ondersteuning sou ontvang van enige politieke formatie nie. Ons belange was en is dat ons ruimte wou skep vir studente, vir alumni, om self hul eie visie van Stellenbosch te artikuleer, so ek, so dit sou nie is, dit maak nie vir ons saak of ons ondersteuning verkry van politieke formaties nie. Dis nie ons belange nie. Ons belange is nie om ondersteuning of druk of bystand te kry van hulle nie. Ons is van mening dat ons net besorgd is oor die Stellenbosch Universiteit en hoe
ons en alumni en die wat nog moet komen, hoe ons saam hierdie campus ervaar. Kom ons kortliks net op meertaligheid, Ashwin. Denk jy dat die huidige tablet wel seker maak dat meertaligheid geskied? Denk jy die ES kan beter doen? Jy vraag nou eindelijk die verkeerde persoon of dink, of ek dink Stellenbosch beter kan doen. Die antwoord natuurlijk is ja. Ek dink toch wat hierdie met wat dit bou op die 21 beleid, bou op die 16 beleid wat sê ons aspireer om meertaligheid te bevorder op campus, op alle facetten. En ek dink dit gee my baie hoop dat daar werks gedoen sal word in alle departementen, in alle faculteiten, alle koshuisvlakke, op alle vlakke van die universiteit, dat ons meertaligheid gaan bevorder. Ek meen, een baken van hoop is die museumse daadwerkelijke poging om in alle correspondentie ons ook in te sluit. Ek meen, dit gee my verskrikkelijk baie hoop dat al drie tale en eendag nog meer tale bevorder sal word en die status sal verkry wat Afrikaans en Engels tans geniet. So ek dink dat baie werk wat gedoen moet word en daardie werk is natuurlijk afhangend nie net van die bestuur nie, maar ook elke student en elke formatie op die universiteit wat gaan vanaf council tot by individuele studenten. So ek het baie hoop, maar as deel van die hoop is dat daar werk gedoen moet word van almal van ons. Okay. Ashwin, en nou wil ek vraag, so jy noem dat daar definitief ruimte moet geskep word vir ander tale soos isiXhosa. Maar ek wil nou vraag, waar sien jy bijvoorbeeld isiXhosa en Afrikaans in jou lesing lokale hulle plek in daai aspect? Ek dink, ons praat natuurlijk, dis nou 'n persoonlike vraag wat ek vanuit die logiek kan antwoord. Maar ek het die ervaring van studies in 'n ander fakulteit, behalwe nou dalk die lettere. Maar ek weet in 2016 was ons fakulteit deel van die fakulteit wat op hoogte gesleep was oor die uitspeling van die taalbeleid en hoe dit in die klas gemanifesteer word. En op daai punt, omdat ons anders as die mediese fakulteit was ons die mees diverse fakulteit, as mens nou kyk na ras, en daar was op daai punt 'n nood daaraan om Engels die voertaal te maak in klas, om seker te maak dat almal verstaan. En toe dit toe uitspeel, so het ons toe, moes ons studie op daai punt, was dit nog voor 2016, was dit nog die T-option, en toe nadat toe was die verdeling van klasse. En wat ek wil sê, is ek dink dat daar veel meer poging moet wees van die universiteitse kant om seker te maak dat docente ook geskool word om op ook die geleende gebied word om hulle vaardighede te bevorder in 'n inheemse taal anders as Afrikaans. Daar moet soos daarvan ons verwag word om vaardighede op te doen in ander tale, maar dat ook op die docente verwag word dat hulle ook Xhosa byvoorbeeld aanleer om dan seker te maak dat hulle dit ook dan kan aanbied. Maar hoe dit ook in teologie uitgespeel het, was daar baie geleenthede was tutors tutors die ruimte geskep om Xhosa en Afrikaanse gebruik om seker te maak dat studente nie deur die gapings val nie. So ek dink dit is veel meer iets wat ons kan bevorder om te sê dat docente verwag word om selfs ook 'n bietjie opskerpingswerk te doen in die inheemse tale van die land. Frederik, jou siening oor meertaligheid, dink jy dit word werklik waar toegepast is in die taalbeleid van die huidige taalbeleid genoem en dink jy die ES kan beter doen? Ja, by studentenplein is ons vrees en ons voel ons vrees is gegrond dat die universiteit se huidige benadering tot meertaligheid dikwels neerkom, het sy dit bedoel is of nie op 'n meer venstervisiering benadering en dat die verstekposisie van Engels neig om, jy weet, vanweë daai magsposisie as lingua franca so gewild te raak, ook vanweens globale
globale redes daarvoor en buite internationale tendense, dat daar nie regtig volhoubare lewenskragtige ruimte is vir tale benevens Engels by die universiteit nie. So dis baie moeilik om ander tale dan nou te bemark as kennis mediums, as mediums waarin mense unieke sienswyses het, waar mense unieke lense het om die lewe en die wêreld te ervaar en op daai manier weer te gee. En op daai manier gestand te gee aan hulle eie geleefde ervaring. So ons voel taal is 'n baie dieper ding as net 'n ding wat jy weet kommersieel gerieflik is of 'n ding wat vir jou paaie oopmaak in die buiteland of internasionaal kompeteerend maak. Ons voel daai goed moet ook krities beskou word, want wat is 'n universiteit regtig besig om te doen? Is dit besig om pionnetjies te skep vir die wêreldwye kapitalisme of is ons besig om volronde burgers te skep wat ook gefokus is om van Suid-Afrika 'n meer maatskaplik regverdigbare plek te maak, 'n plek wat ruimte bied vir diversiteit, wat ruimte bied vir maatskaplike geregtigheid en ook om kritiese denkers te wees wat stelsels kan hervorm. En ek dink as ons net mense gaan oplei in Engels vir die wêreldmark, dan is ons besig om mense te kommodifiseer en taal ook te kommodifiseer. En ek dink daar is 'n enorme uitdaging voorhande en ek dink die universiteit moet ernstig besin oor wat is die waarde van taal. Is dit net 'n medium vir kennisoordrag of is dit iets diepers as dit? En ek dink dis beslis iets diepers as dit. Ek dink wat ook onlangs versnel het is 'n ernstige bevraagtekening van die tradisionele vorme van klas gee. Ek dink die pandemie het ons ook vinnig gewys hoe vinnig ons sal moet oorskakel na 'n meer podcast gebaseerde peer-reviewed of portier gebaseerde leerervaring. Daar word ek kom agter in baie kursusse in die regsfakulteit word daar baie klem geplaas op die oomblik op tutor en spanwerk gebaseerde leer. En dikwels sal dit Engels vereis, maar ook ander tale en 'n meer losse omgang met in watter tale daar bestudeer word. So dan word onderwerpe soos transtalige leerervarings word nou weer belangrik. En dit word iets wat ondersoek moet word by die universiteit. Ek sien dit is wel genoem in die konsep taalbeleid vir 2021 is daar iets rondom transtaligheid. En dit is 'n verwelkombare stap, want dit beteken dat die universiteit oorweeg ten minste 'n benadering waar luistertaal en transtalige onderrig as ernstige en belangrike sosio-linguistieke opsies beweeg word. Ek dink ook andersins 'n ander rol wat 'n ander ding wat gebeur het wat baie belangrik is is die feit dat die UNISA taaluitspraak het basies gesê dat daar is moontlikheid om afstandonderrig waar dit deur podcast en sovoorts plaasvind of selfs die regstreekse onderrig is daar die moontlikheid dat dit redelike wyse regverdigbaar vir doeleindes van artikel 29 van die grondwet beskou kan word. So ver dit gaan rondom die toegang tot onderwys en in moedertaal. So ek dink daar is positiewe geleenthede en verwikkelinge wat meertaligheid betref wat die universiteit na sal moet kyk. En ek dink 'n laaste ding is weer eens hierdie ding is handel baie dikwels oor taal van onderrig in die klaskamer. En ek dink die universiteitservaring is ook wyer as dit. Die universiteitservaring is ook dit wat op kampus lewe gebeur. So ons moet vra begin vra oor as daar HK-lede is wat vir studente sê, luister, ons praat slegs Engels hier. Dis nie gesond nie. Ons wil 'n omgewing hê waar mense gesê word, luister, maar ons Engels het 'n belangrike rol as lingua franca en ons kan dit gebruik om met mekaar te praat, maar kom ons wees taalpositief. Kom ons wees geïnteresseerd en nie suspicious kom ons voel nie dat mense verdag optree as hulle in hulle moedertale praat of praat oor hulle moedertale of so iets nie. Kom ons skep 'n taalpositiewe geïntegreerde omgewing waar taal as 'n element van menswaardigheid beskou word. En ek dink ook benewens dit, kom ons skep 'n omgewing waar dit hoog aangeprys word om in 'n taal anders as Engels of in meer tale as net Engels navorsing te doen en navorsing te publiseer. En in daai opsig verwys ek na 'n kollega van my, Aileen Poe, by die Universiteit van Noordwes, wat die eerste volledige doktorale verhandeling in Setswana geskryf het. En daar's onlangs ook 'n persoon wat werk vir die Indigenous Languages Action Forum wat haar doktoraal heeltemal in die Xhosa taal geskryf het. So ek dink daar is hierdie
daar is die geleentheid om van Engels en ander inheemse tale gebruik te maak in een taalpositieve omgeving. Eerder as wat ons sê, luister, dit is die strak keuse tussen Engels en volgehoue taalchaos. So ek dink ons moet begin ernstig dink oor die gevolge van ons beleide, al weet of het met opzet is of niet. Ons moet aanvaar dat dikwijls is die pad geplafei met goeie intenties en ons moet oppas dat daai goeie intenties nie nare gevolge het in die praktijk. William, your mic is off. Jene, jammer man. Eswin, so gepraat van die concept tablet, ek weet jylle die publiek genader en jylle alumni om commentaar te lever op die beleid. Ek wil weet, hoe was die respons? Ek weet die eerste ronde het nou die 12 april gesluit. Beplan jylle om ook in die tweede ronde commentaar te lever. En dan ook, vaak in verkortlik, er was nou onlangs ook groot debat rondom Afrikaans wat nie as inheems bestil word in die beleid nie, wat is julle respons daarop? Daar was nou weer een probleem. Ek het die eerste vraag gehoor, maar die tweede vraag het ek nog nie gehoor, want jy gesê, dat was nou onlangs en toe verloor ek jou. Ja, so, daar was ook onlangs een debat, vooral ook in die media rondom Afrikaans wat nie as inheemse taal beskou word in die beleid op dokument nie, en wat is julle siening daaroor? So laat ek eerst met die eerste vraag begin. Die respons was redelijk goed vanaf huidige studente as ook alumni. En ek dink nogal dat ons wel weer by die tweede ronde nog 'n bydra sal lewer. En natuurlik is ons bydra ook in die publiek, so die wie dit wil sien, kan dit sien. En ja, die tweede vraag, dit is 'n bietjie van 'n misnoume vir my, want ek word, dit grief my eintlik persoonlik, dat wanneer ons oor Afrikaans gesels, dat die gesprek beraam word in so 'n wyse dat ons die indruk skep dat het nie een inheemse taal is nie. Ons standpunt is dat Afrikaans een inheemse Suid-Afrikaanse taal is. Dat het ons taal geword nie vanweë kolonialisme nie, maar juist in spite daarvan dat as 'n mens nou ernstig is met Suid-Afrikaanse geskiedenis en die voorsê Afrika tydperk, dan sal jy sien dat het wel een inheemse taal is. En een mens kan toch dalk argumenteer dat Afrikaans, die toekomst van Afrikaans blink lyk, juist omdat daar nou ruimtes geskep word om een diverse weerspeling te kry van Afrikaans. En daarvoor is ek verskriklik hoopvol. So dit is, na ons mening, een inheemse taal. Jou, of wat sou jy wil sien in die finale konsep van die 2021 tablet? Ek dink twee dinge, fundamenteel twee dinge, die in ons bydra lewe, wat ons gelewer het, en ons gevra dat elke fakulteit taaltaakspan sou het, wat deur twee HOD's bestaan, of HOD's bestaan, en dan nou een persoon van die laatste vier aanstellinge, wat seker maak dat die implementering van die beleid ernstig is met op tred hou van hoe die beleid staan. Dis die een ding, en dan die tweede ding, dat daar deurlopend die dat in die volgende 5 jaar hierop gekyk sal word, dat die uitspeling van die taal werkelijk menswaardigheid bevorder en seker maak dat dit nie misken word. So dis maar die twee dinge wat op in Stellenbosch regtig voor hoop met hierdie taalbeleid. En ook dat het tred gehou word, hierdie menswaardigheid moet tred gehou word van die beleefde ervaring van studente, as ook werknemers.
Frederik, wat het jullie ook natuurlijk commentaar geleverd? Hoe was die respons? En dan plan jullie ook om die tweede ronde commentaar te leveren en dan ook wat zou jullie wel zien in hierdie beleid? Ja, ik beslis ons het. Ik denk ik nou ook net eerst die kwestie van een jemsheid aanspreek. Ja, ons is eerlijk waar persoonlijk is ek baie sceptisch oor die terminologie in jems. Vanweer die feit dat dit voel vir my dis amper 'n ding wat gebaseer is op die naturalistische denkfout dat jy weet iets was nog altijd so, daarom is dit so. Jy weet, en hoe ver moet jy nou teruggaan om jems op te spoor? Wat is die gevolge van een jemsheid vir jou regte en verpligtinge as 'n burger in Suid-Afrika? Jy weet, verdeel ons regte en pligte volgens een jemsheid. Maar in geval, dit is nou een ander, ek het al my skeptisisme oor een jemsheid in die media weergegee, wat ek gesê het, ons moet versigtig vir een jemsheid. Dit is dalk iets om, is dalk 'n interessante begrip om te help klassificeer, maar as jy kyk na hoe denkers soos Patrick Mellet ook geskryf het in The Law of 1652, hy is ook sceptisch oor die begrip in jemsheid, hy bepleit een baie meer inklusieve benadering tot hoe ons werk met identiteit in daai opsig. Maar ek denk in elk geval, so ver mens kan sê, Afrikaans is een taal eie aan Suid-Afrika, of tenminste aan die geografiese gebied, dan is daar nie veel wat mens kan stry daar aan nie. Ek denk nie, dit gaan meer oor die feit dat daar mense in Suid-Afrika wat die taal as een naalstring met Suid-Afrika beskou en met hierdie landstreek beskou. En ek dink dit is amper die, vir my die begin en die einde daarvan, en ek dink dit is amper daar waar die klem moet val en nie op, jy weet, hoe inheems dit iets is en hoe mens dit kwantificeer of hoe ook al nie. Maar in elk geval, ja, so dit is vir my ook in die opsig dan so bietjie teleurstellend dat die departement oor onderwijs nie Afrikaanse inheemsheid eie nie. Die verduideliking wat al dikwels gegee is dat, ja, maar die artikel 6.2 wat praat van die daadwerkelijke opheffing van inheemse tale moet geïnterpreteer word as dat het nie na Afrikaans verwys nie, omdat dit juist gefokus is op opheffing en Afrikaans het een groot mate van bevoorregting ervaar in onder die apartheidstydperk. Maar dan moet ons twee vrae vra. Die eerste een is, wie se Afrikaans wie is bevoordeel tydens die apartheidsera? En dit was die Afrikaans van die Afrikaners. En dit is maar een type Afrikaans wat in Suid-Afrika bestaan. Dit is maar een ervaring van Afrikaans. So ver daar nog 'n groot deel is van Afrikaans en Afrikaans wees wat nie geerken is in die verlede nie, is daar toch 'n opheffingsplig wat in artikel 6.2 lê. En wat ons ook moet vra is, as mens artikel 6.2 so benader, jy weet, waar plaas dit Engels? Want Engels is aan die een kant dan nou die taal wat wegkom omdat dit die lingua franca is, maar dit is nog steeds 'n taal wat geweldige bevoordeling geniet in die, en dit is ook nie weens die toeval van die geskiedenis nie, dit is, jy weet, dit is weens 'n geskiedenis van mag en kolonialisme en uitbuiting dat dit so uitgedraai het vandag, en ons moet daarmee omgaan, ons moet daarmee reken, ons moet daarmee deal, besluit wat is die morele waarde of die morele gewig van daai feit. En op daai opsig moet ons dan 'n nuwe taalbedeling in Suid-Afrika probeer beoog. Ek dink wat die taalbeleid kommentaar betref, het ons kommentaar gelewer. En ek is nogal baie positief om ook van Ashwin se kant af te hoor wat betref die taal ombit aspek. Jy weet waar daar regulering is, want dit is iets wat volgens ons ook 'n tekort geskiet het in die 2016 beleid. Dus daar was nie regtig 'n gereedelike, gemaklike wyse om taaltoepassing te meet en jy weet, te ontleed en te reflekteer daarop nie. Dit was amper hierdie baie koue, sistematiese proses van jy gaan na die persoon toe, dan gaan die persoon na daai persoon toe en so gaan jou klagte. En dit draag baie meganies. So ek dink dit kan baie meer oop wees en baie meer konstruktief wees as ons 'n fakulteit gebaseerde ombud het. So ons is bly oor daai voorstel. Ek dink wat ons enkele voorstelle betref is, daar word spesifiek klem gelê op aansporingsmeganismes om mense aan te spoor om in meer as een taal te studeer, om te sê, maar luister, ons as universiteit
keer dit goed en wil graag hê dat jij as student in meer as een taal bekwam en jy weet dat jy dalk jou jy weet jy word aangemoedig om jou taal in navorsing in 'n taal anders as Engels te doen of dat daar vertaling van theses plaasvind en so voort of ten minste dat dat daar op daai manier mense geïdentifiseer word om ook joernaalartikels te publiseer in tale anders as Engels sodat ons ook daai bevoorregting wat Engels het in die akademiese omgewing in die westerse wêreld en ook in Suid-Afrika dat dit bietjie weer teengewerk word dat daar 'n groter diversiteit van taalmediums en kennismediums beskikbaar gestel word. So ons hele bottom line is eintlik maar dat die taalbeleid 'n taalpositiewe omgewing skep. Dat dit vir mense, studente by die Universiteit Stellenbosch gewild en gerieflik en ook 'n voordeel is om in meer as een taal te studeer. Daar enige spot vir my, ja. Dan kan ek maak gebruik. Ek kan nog iets bygevoeg het. Jammer, jy het julle nou vir 'n oomblikie verloor. Ja, het jy dalk 'n slotsom wat jy wil bygevoeg? Nee, ek het vrede. Dankie, ja. Ek wou net gesê dat dit was 'n aangename gesprek en ek sien uit vir die debat wat nog voor lê. Ek dink for better or for worse, maak ons tog hierdie bydrae wat ons lewer, help tog dat ons Stellenbosch Universiteit veels meer 'n menswaardige ruimte maak wat tred hou van die feit dat almal die juis tuis voel nie. En die vraag is natuurlik, hoe gaan ons voort om seker te maak dat almal 'n tuiste hier het? So dankie vir julle. Dankie vir jou ook, Cedric, het jy nog iets te slotte? Ja, ek dink al wat ek nog het om by te voeg is, ek stem heeltemal saam met Ashwin, 'n groot deel van ons gesprek in Suid-Afrika in die postkoloniale in grondwetlike era, dat ek het eerder so stel, is oor hoe kom ons tuis? Waar is ons huis? Hoe skep ons 'n huis tesame? Ons het nou, jy weet, 'n nuwe konsep rondom burgerskap en dit is burgerskap van 'n grondwetlike staat en waar daar sekere menseregte is en hoe geskied identiteit ook binne in daai menswaardige matriks. So dit is baie belangrik dat ons daai gesprekke voer en dat ons almal, ek dink 'n groot deel van Open Stellenbosch se aksies in 2015 was ook om te sê, maar luister, ons is belangehebbers en hier is ons wil asseblief by die tafel wees en dit is 'n ontsettend belangrike ding wat gedoen is en ek dink wat studenteplan ook nou doen is om te sê, luister, moenie vergeet van meertaligheid en van ons as Afrikaans sprekende gemeenskap en ons taal akademiese behoeftes nie. So dit is alles 'n kwessie van hoe kom ons by dieselfde tafel uit en ek is bly daarvoor. En ja, ek wil maar net sê wat ek dink die gesprek oor Afrikaans is 'n belangrike een want dit is soos Jan Rabie ook gesê het, die 60 skrywer, hy het ook gesê dit is die grootste veelrassige prestasie in Suid-Afrika se geskiedenis in die sin daarvan dat dit iets is wat uit soveel uithoeke van die wêreld afgekom het en hier net ontstaan het juis omdat mense probeer het om mekaar te verstaan en om tot mekaar toe deur te dring. So dis amper teen die gees van Afrikaans dat ons wil sê dit moet net 'n spesifieke tipe wees en dat net een tipe Afrikaans weet belangrik is en standaard is en so aan. So ek dink dit is wonderlik dat ons ook nou as nie net as Afrikaners en Khoi en Bruin mense en hoe ook al kan weet ons praat ook nou ons het nou 'n gedeelde belang in 'n gedeelde taal en dit is vir my 'n wonderlike verwikkeling. En ek dink ons moet net laastens in gedagte hou dat taal se sprekers gee 50% van die moeite. Maar daar's nie geregtigheid as die openbare omgewing, die staat, nie die ander 50% gee om te sê luister, ons gee vir hierdie taal toegang tot kennis nie. Want as dit nie daar is nie, dan verloor taal funksies en 'n taal verloor sy gewig in die samelewing en dan begin ons vra soos waar kom ons Afrikaans sprekende joernaliste vandaan? Waar kom ons Afrikaans sprekende en Afrikaans opgeleide onderwysers en jy weet skrywers, dramaturge, kurrikulumopstellers, men die lys kan aangaan. Waar kom daai mense vandaan? Jy weet en ons maatskaplike werkers ook, weet waar kom daai tipe mense vandaan as ons nie 'n mate van opleiding in Afrikaans ook het nie.
So ja, ik denk maar net, die bottom line voor ons is, kom ons neem taal ernstig op, kom ons denk een beetje kritisch met taal, en kom ons maak zeker dat ons niet die waardigheid wat in een bepaalde taalervaring geleerd is, dat ons dit afskryfie. Baie dankie dat jy saam met ons gekeer het. My naam is William Suzu en aan my gasten was Edwin Tyson van die studentenorganisatie Open Stellenbosch en Frederik van Dijk van die studentenorganisatie Studentenplein. Baie dankie julle.